Ons is vandag hier in die Vrede Memel area. Ek praat met Pienaar Botha. Hy gaan my meer vertel VS Agri. Okay. Wat beteken hulle vir hom in sy boerdery? Is dit actually 'n maatskappy met wie jy kan ordentlik besigheid doen? Kom ons luister. Pienaar, hoe lyk dit? Hey, Stoepie, goed jy? Nee wat, doodstil, rustig. Lekker. Ek wil eers by jou hoor, hoe voel dit om twee vanne te hê? Ja, my ma het my gestraf. Nee, ek kan nogal dink, nee. Ja, nee, dis wild, wild, Op wild. varsity was hy seker nie maklik Nee, nie. glad nie, glad nie, glad nie. Sê vir my, jy is hierso Vrede Memel area. Gee my gou so 'n oorsig. Hoe lyk jou boerdery opset? Waarmee alles boer julle en hoe werk hierdie hele ketting in mekaar? Stoepie, ja, ons is maar baie gediversifiseerd. Ons beeskaap, ons doen mielies, sojas. So ja, dit is maar waar ons hardloop daar so op hierdie stadium van die game. Dit is maar 'n moeilike opset. Jy het baie werk die hele tyd. So ja, ons bly besig die hele jaar. Daar's nie baie aftyd nie. Kom ons stel dit so, die tye wat jy afgehad het, het jy iets gekry om te doen, nê? Nee. Ja, golf gespeel, of getry golf speel. Okay. Sê gou vir my VS Agri, nê? Nee? Kom ons begin by, kyk, want daar's mos nou amper niks wat hulle nie doen nie. Nee. Kom ons begin gou sommer by die kunsmiskant. Hoekom is hulle vir jou so belangrike vernoot in jou boerdery? Ag, Toby, kom ek sê vir jou, VS is vir ons belangrik. Dit is 'n maklike maatskappy om mee besigheid te doen daarso. Die mense is gemaklik, die mense is jy vra net vra en hulle antwoord jou daarso. So daar die tegniese deel rondom hulle is baie goed daarso. En ek soos ek jou nou nog gesê daarso, ek is nogal 'n ou wat by mense besigheid doen. Nie so seer by 'n maatskappy nie en daar waar ek nou is, is dit baie gemaklik. Maar jy weet wat maatskappye baie keer doen is dis mos daai, hulle kruip half agter die mense, kruip agter die struktuur weg. En jy kan nie, soos jy nou sê, 'n direkte antwoord by enige iemand kry nie. By VS is dit 'n kwessie van jy sien net nog 'n nommer nie. Jy kan 'n telefoon optel, met iemand praat en actually 'n antwoord kry op iets. 100%, 100% daarso. En wat lekker is van VS op hierdie stadium van die game is produkte. Ek hoef nie ek het vanjaar oorgegaan van vloeibaar na korrels. Ek het klaar my vloeibaar geskryf. Die ouens wat my kunsmis verkoop het dadelik sommer net my produk geswaai. Ek het in die middel van die seisoen het ek gegaan van 'n MAP af of van 'n, hoe kan ek sê, 'n ander mengsel na Irium toe, net omdat ons met die drone bietjie meer kunsmis wou neersit en hulle het dit vinnig geswaai daarso. So dis net 'n telefoonoproep verder gewees daarso. So ondervind jy dat want kom ons kyk gou nou, nê. Kyk, ek sê mos altyd daar's net een konstante in boerdery, nê. Ons altyd moeilikheid. Die res is variables, nê. Verseker. Maar uit daai oogpunt uit, presies wat jy nou sê, kom in die helfte van die seisoen. Nou moet jy skielik change van wat jy wou gedoen het af na, okay, right, kom ons gooi gou na, kom ons sê, ek weet nie, sê nou maar KN na Irium toe. Maar hulle kan jou help omdat hulle elke liewe soort kunsmis in die bedryf het, maar ook nou as jy nou vat waar ons pryse is vir kommoditeite is nie lekker op hierdie stadium nie. En iewerster het jy dalk 'n idee of iets pas beter by jou in om te sê, luister, of eerder hierdie rigting gaan, dat jy dit actually kan doen sonder om nou weer 100 ander ouens te moet betrek. Ja, nee, 100% daar's 100%. Ek het gegaan van 'n 1063 vloeibaar en ek het vir Frans gesê, hoor hier so, ek wil weer dieselfde gooi op 'n 1063 en hy het vir my 'n korrel geskep wat 'n 1063 is met Bioforce, met Swaal, met alles wat ek wou in hê, het hy ingesit daarso. En dit is 'n produk wat hy geskep het wat nie op die lys was nie. So dit het 'n 100% sin gemaak om dit so om te doen. Hoe belangrik, nê, nee, is dit as jy nou gaan vat VS Agri saam met die groeiersgroep gedeelte ensovoorts. Ek spot altyd, dan sê ek, jy weet, VS is eintlik gestruktureer soos wat 'n ou regte koöperasie veronderstel was om gestruktureer te wees. 100%. Die feit dat hulle nie 'n top heavy topstruktuur het, nê. Nee. En basies daar's ongelooflik baie kan ek sê oorvleeling tussen die verskillende maatskappye wat bestuur en aanbetref. So dis 'n Alhoewel hulle ongelooflike groot is eintlik al klaar, is hulle nog steeds lean and mean. Hoe belangrik is dit vir jou as boer? Dis 100%, 100%. Ons almal moan oor koöperasies wat uit die boere se hande uitgaan. Ons is by VS is ons weer terug. Dis alles in die boere se hande. So dis 'n winsgedrewe maatskappy, maar dit is nie 'n winsgedrewe maatskappy wat jou gaan doodmaak nie. Ag, so dis nie ten koste van die boer. Dis nie ten koste van die boer nie. En wat lekker is by ons is ek gaan en ek kry die pryslys. Die prys wat op die pryslys is, is die prys wat ek betaal. En daar word nie vir 'n klein ouetjie of 'n groot ou pryse gemaak nie. So almal kry dieselfde prys en die strukture rondom dit maak dit baie regverdig. Reg deur die bank vir 'n groot ou wat 5 of 6000 hektaar of 'n ou wat 300 hektaar saai daarso. Almal kry dieselfde prys. En daai daai dit dit ag dit dit maar in jou kop maak dit net sin. Hoe lank doen jy al met VS besigheid? Soos ek het begin, ek was een van die heel eerste ouens wat by die groeiersgroep aangesluit het. En ja, dis seker amper 9 jaar wat ek direk besigheid met hulle doen daarso. So happy, nog nooit moeilikheid gehad nie. Ek het op 'n stadium het ons die gasdeel gedoen. Ek is nou net vol op die korrels op hierdie stadium. So baie baie happy en dit is gemaklik. Die gemaklikheidshalwe rondom VS maak dit vir my die moeite werd. Voel jy dat vandat jy daai skuif gemaak het, jou boerdery begin vorentoe gaan het? Verseker. Nee, verseker. Daar is nie eers twyfel daaraan nie. In die verlede met ander maatskappye wat ek gehad het, het hulle die kunsmis afgelaai en ek het nooit weer van hulle gehoor nie. As ek iets nou wil weet, daar's 'n klomp nommers wat ek kan bel. Ek kan gelukkig my buurman bel wat my kunsmis verkoop vir my. Dit help ook. Dit help ook en hy gee my baie raad daarso. So die raad is altyd daarso en ja, inligting is krities in die boerderysisteem daarso, vir my in elk geval. So wat jy vir my wil sê is daarvan het hulle genoeg. Genoeg. Right, so as jy by 'n maatskappy wil koop wat vir jou werk, kom met VS Agri in kontak. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.